Ons lewe in iets wat baie mense noem die 4de industriële revolusie. Die verandering gaan net aanhou kom en vinniger kom. Die internet, inligting, Selfone, wifi, websites, tablets, video's, documentaries, Google Classroom, Google Docs, Google Slides, tegnologie. Tegnologie. Ons probeer alles wat ons doen aanpas by hierdie visie van 'n leerervaring wat bydra tot hierdie jong volwassenes wat 'n sinvolle bydrae kan gaan maak in die wêreld. Tegnologie moet in diens van opvoeding wees. En wat my vak betref, lewenswetenskappe, verleen dit daartoe dat jy wow-momente moet skep. Ons het maniere om die vak biologie visueel vir hulle aan te bied. En juis deur vir hom iets te wys en hy daarop kan reageer, kry ek onmiddellik terugvoer en ek kan as onderwyser onmiddellik sien van wie verstaan waar ek is en waarheen is ons op pad. Ons doen 'n stukkie oor ontwikkelingsgeografie en toe moes hulle 5 ontwikkelingsaanduiders gebruik om 3 spesifieke lande mekaar te vergelyk. En die programmatuur wat ons gebruik is dat hulle saam in dieselfde dokumente werk. En dan terwyl hy dan werk aan syne, kon hy gaan loer wat die ander doen. In groepswerk is baie makliker. So byvoorbeeld ek kan al my dokumente druk, al my vriende kan dit share vir my, dan kan ek dit self op die website sit. En aan die einde het die hele klas se kwaliteit so dramaties opgebring omdat hulle saam in dieselfde dokument werk. Dit stel die leerders in staat om deel te neem aan die klas, omdat dit iets nuuts is vir ons en ons hou van die interaktiewe omgewing wat dit skep. Dit is vir my ongelooflik om te sien hoe die kinders deelneem, hoe hulle by mekaar begin leer. Mense sien onmiddellik as 'n kind engage. Jy sien in sy oë dat hy 'n nuwe konsep gesnap het. Want hulle stel belang en hulle gaan vind uit en hulle is proaktief in hulle eie leer. So ek dink dit was vir die klas 'n baie goeie ervaring van hoër kwaliteit werk lewer, van iets nuuts skep en van vaardighede. Ek dink die waarde van tegnologie, hoe dit ons vandag baat in ons klaskamers, is dat dit toeganklik is vir ons. Dit is makliker om dit so te leer as wat jy uit die boek uit gaan leer. Ek dink vir sekere leerders, want as jy verander die matriek kyk, daar's so magdom werk wat hulle moet leer, is dit baie positief. Ons kan ons take maklik ingee op platforms soos Google Classroom, Flipgrid ensovoorts. So ek is definitief self baie meer georganiseerd omdat ek alles op een plek het en niks kan verloor nie. So 'n platform waar alles is, maak vir my sin. Die waarde wat dit vir my klaskamer toe gebring het, was die vermoë om meer inligting bymekaar te kry. As 'n mens byvoorbeeld 'n leesstuk lees en daar's vrae wat jy nie verstaan nie, dan kan jy dit opsoek, dan leer jy dit vinniger. Ons kan goed gaan oplees terwyl ons hierdie aktiwiteite doen. Ons wil 'n nuwe vorm van kreatiwiteit ontwikkel waar leerders probleme kan oplos. Dit bied vir my 'n ander manier van leer aan. Dit gee vir die kinders 'n wyeer prentjie oor waaroor die werk eintlik gaan. En ons kan baie kreatief raak met die tipe formaat wat ons het gebruik. Omdat dit elektronies ingehandig word, kan ons byvoorbeeld video's doen, stemopnames doen, wat nie voorheen behaalbaar was. Om dit ordentlik te laat werk, het mense 'n baie sterk infrastruktuur nodig. As 'n mens wil uitkom by die punt waar leerders ook in elke klas toegang het tot tegnologie, dan is daar kostes betrokke. Natuurlik ons moet saam met die tegnologie saamgroei, maar Tegnologie op sy eie gaan nie die onderwys verander nie. Tegnologie is van waarde vir jou as jy jou opvoeding in jou klas gee en die ervaring van die kinders na 'n volgende vlak toe vat. Die toekoms daarvan is om kennis te ontsluit. En as ek sy prentjie wat in sy kop het van hoe 'n ding lyk, kan inkleer deur gebruik te maak van tegnologie, dan het ek gewen. En dit beteken nie dat jy ewe skielik alles met tegnologie moet doen nie, maar dit beteken dat ons leerders hier wil uitstuur wat dit op 'n waardevolle manier kan gebruik om 'n werk te doen wat dalk nog nie eens bestaan nie.
nie.